Elke ene van ons het 'n plek wat ons voel altyd leeg is. En elke mens het 'n plek wat woorde nie kan vul nie. Niks wat ons doen vervul dit nie. En mense spandeer baie geld in hulle soektog om hierdie plek te vul wat net altyd leeg bly. Geen sukses kan dit vul nie. Geen geld kan dit vul nie. Geen adrenalien kan dit vul nie. Dit laat jou vir 'n rukkie goed voel, maar agterna dan kom die leemte weer. En dit veroorsaak dat baie mense na drank gryp en na dwelms gryp en na sport gryp en na allerlei goed gryp, maar hulle voel nooit vervul nie. Want daar is 'n stilte in elke mens wat net God kan bereik. En soms voel dit of jou binneste na iets roep wat jy nie verstaan nie. Soms voel dit iets roep jou wat jy nie verstaan nie. Dis God wat roep. Hy roep nie na jou prestasie, na jou bankrekening, na jou sukses of na jou goeie dade nie. Hy roep na jou hart. En jou hart is soekend na dit wat God vir jou kan gee. Psalm 42 sê dit vir my die beste. Psalm 42 vers 2 sê: "Soos 'n wildspok smag na watersome, so smag my siel na U, o Heer." Soos water noodsaaklik is vir 'n wildspok om te oorleef, so is God noodsaaklik vir jou siel. Dis nie net 'n mooi prentjie nie, dis 'n werklikheid. Sonder God se teenwoordigheid raak ons geestelik uitgedroog, raak ons leeg, onrustig en oppervlakkig. Ons kan net doodeenvoudig nie rus kry nie. Die dors uit jou hart is nie vir nog dinge van die wêreld of vir antwoorde nie, dis vir God self. Psalm 42 vers 3: My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek gaan en voor die aangesig van God verskyn? God wag nie vir die perfekte weergawe van jou nie. Hy wag vir jou soos jy nou is. Moeg, moedeloos, honger, dors. Jy weet nie in watter rigting om te gaan nie. Hy roep jou nou, hy wag nou vir jou sodat hy jou na 'n plek van rus kan vat, sodat hy jou na 'n plek van waarheid toe kan vat en sodat jy 'n werklike ontmoeting met hom kan hê. Psalm 42 vers 8: Die diepte roep tot die diepte by die gedruis van u watervalle. Al u bare en al u golwe het oor my heen gegaan. Hierdie is nie net sommer 'n roep nie. Hierdie is nie net sommer nog iets om te doen nie. Hierdie is 'n uitnodiging na 'n intieme verhouding met God, om in sy teenwoordigheid te wees sonder maskers, net wie jy is, sodat hy jou kan wys wie jy in hom is. Ons hoef nie aan te hou om te leef op 'n vlak plek waar dinge nie vir ons sin maak nie. Ons moet ingaan in 'n plek van sy teenwoordigheid waar ons sy roep duidelik kan hoor, waar ons werklik deel kan word van wie hy is en hy deel kan word van ons. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe en ons kom vra, Vader, kom help ons. Ons erken dat ons probeer om U roep uit te stel met tydelike dinge. Here, maar ons besef niks gaan werk nie. Daarom wil ons U ontmoet, Here. Daarom wil ons voel hoe U liefde en U vrede soos golwe oor ons spoel. Vader, kom vat ons vanmôre en kom verander ons en kom help ons om werklik met U in aanraking te kom, sodat ons lewens kan wees dit wat U wil hê dit moet wees. In Jesus se naam. Amen.